sal ons almal mal word. Want as jy ooit met die Heilige Gees in jou het, sal jy nooit daai innerlike vrede van God af kan ervaar. Daarom kom ons in die laaste keer van die vrede. Van die Here, is daar dalk nog een wat vanmôre moet kom. Die pastoor, ek dink soms dat dit makliker sal wees. Ek wil nie die uitnodiging uitreik nie, maar ek wil vra of daar dalk nog vanmôre een is. As jy nie wil kom, nie is dit reg. Vader, ek prys U vanmôre. Here, vanmôre
dat U die enigste een is, Here, wat die mens onderhou. Here, ek prys U vanmôre dat U die enigste een is wat was, wat reinig, dat die hand van Satan stop, Here, in ons lewe. Here, ek bid dat U vanmôre sal krag gee om Satan te weerstaan. Dat ons sal bly, Here, by die voete van die kruis, by die bloed van Christus, by die lam van God, Here, wat waardig is om aanbid te word. Here, ek bid U vanmôre om nie te maak, hierdie tabernakel vanoggend, Here, my gebed smeek ek U, om te kom nuut maak, Here, in die naam van Jesus. Ek prys U vanmôre, eer U vanmôre, in Jesus Christus naam. Pastoor Jannie, mag ek jou vra om die Here vanmôre aan dit laat te teken van die Here. Goeiemôre my geliefdes. Gelukkig het jy nie betaal vir hierdie vertoning nie, so jy hoef nie geld terug te gee nie. En is dalk nou jou kans om te hardloop, as jy gesien het en sê ek wat opgekom het, om 'n boodskap te bring. Pastoor JP, ek wil vir jou sê, wat daar by my hart opkom wat gevaarlik is, as jy halfpad na die deur staan. As jy halfpad staan en hoeveel keer het dit gebeur, dat jy vra, maar waar is God? En hoekom lyk my lewe so? En as jy halfpad in die wêreldse mense denke, en die ander helfte op pad in die denke van die wil van die Here. Daai was 'n uitnodiging, en ek hoop, en ek bid dit ook weer, dat daar waar jy staan by daai deur, jy ingaan in die deur, wat die regte deur is, die een wat sy naam Jesus Christus is. Ek het altyd vir die kinders by die skool gesê, as ek so praat in die klas, en ek sien dit raak vir hulle moeilik, dan sê ek vir hulle, jy moet maar vir jou 'n groepie stig, dat julle maar al julle baadjies oplaai, en dan mekaar ondersteun, sodat julle deur kan kom elke keer as julle by my klas sal hê. So, as dit dalk vir jou so voel, dan kan jy dalk so 'n groepie stig, om mekaar te ondersteun. En ek sien nie hierdie dinge, omdat ek probeer snaaks wees nie, ek is glad nie 'n komediant nie. As ek in my gesin moes geld maak, en die feit dat ek 'n komediant is, sal ons dit definitief nie gemaak nie. Ek sê dit met 'n rede. Kom ons, soos ons daar sit, sluit net die oë. Here ons God, almagtige Vader, Here God, Here, U weet vanmôre, Here, dat wanneer ek hier staan, my God, Here, ek nie hierdie woorde uitgedink het nie, Here, inteendeel, U weet, Here, dat toe ek hier opbeweeg, die vraag in my hart was, Here, wat wil U nog sê, Here? Wat is die woord, Here? Here, daarom bid ek vanmôre, Here, my God, dat U, Here, hierdie woorde sal vorm, dat U, Here, deur die Gees sal werk, Here, want hier is 'n behoefte vanmôre, Here. Want Here, my God, as daar die behoefte is nie, waarom het die mens vanmôre opgestaan om hiernatoe te kom, Here? Waarom het die mens vanmôre, Here, die moeite gedoen om te kom, Here? Sou dit wees uit gewoonte, of sou dit wees, Here, my God, om U te ontmoet? Here, mag dit wees vanmôre, Here, dat die hart 'n ontmoeting vind met 'n lewende God. Here, dat die hart sal sien en geopenbaar word dat ons Jesus leef, hy het opgestaan. Here, laat elke oor vanmôre, Here, my God, hoor die woord van Jesus en nie die stem van 'n mens nie. O Here, in hierdie uur hoor ons mense praat. In hierdie uur, my God, hoor ons media praat. In hierdie uur hoor ons die dinge van die wêreld en ons hoor nie meer
die stem van 'n lewende God nie. Here, laat die stem vanmôre, my God, Here, deur die werking van die Gees van U, Here, sigbaar sal wees, sigbaar sal word en dit verheerlik sal word, nie 'n mens nie. En mag die gedagte rondom, ek wil 'n kerk bou rondom mense en mense dinge en mense gewoontes. O Here, mag daardie gedagte, Here, wyd en daardie gedagte geen vervulling vind nie, maar die een in Jesus Christus wat die lewende water en die lewende brood is, die lewende brood. Mag dit vanmôre so wees, Here, dat ons eet van hierdie lewende brood en drink van die lewende water. Mag dit vanmôre so wees. Here, is die begeerte in my hart, die gebed tot my God vanmôre in Jesus naam. Amen. Amen. Prys die Here. Ons dien 'n wonderlike God. Ons dien 'n God wat waarlik in beheer is. Ek wil vir jou sê, die wêreld daar buite is stikkend en jy hoef nie ver te kyk nie. In hierdie week het ek verneem van 'n vrou wat oorlede is, inteendeel, ek het vir haar skool gegee. Sy het 'n 3-jarige dogtertjie, haar man gee skool waar my broer is, en sy is oorlede aan kanker in hierdie week. Gister by 'n man van kuier wat gediagnoseer is met kanker en vir hom min dae gegee is. En ek ry verby 'n man wat sit en ek kyk hoe hierdie man met homself praat en besig is hier op die pad, ergens besig om te praat met iemand, maar heeltemal verloor, stikkend, vuil. En dis hoe die wêreld lyk. En ons gaan aan. Ons maak by mekaar, ons versamel en ons gaan aan in hierdie wêreld. En ons vergeet van ons medemens en ons vergeet om die woord van God te verkondig. Ons vergeet dit. Ek berei hierdie woord voor en ek wys vir my broer Pieter van Wyk, ek wys vir hom. En ek wou amper gegaan het en daardie boodskap van jou, my broer, eintlik net vanoggend gespeel het hier in die kerk. En daardie woorde wat in jou boodskap is, het verlede week Sondag daar in daardie sitplek tot my gekom, woord vir woord, ek het dit vanoggend vir jou gewys. Woord vir woord soos jy dit gister bedien het op daardie groep. En elke keer stop ek dit, want ek kan nie dink, Here, hoe is dit moontlik? Ek het hierdie verlede Sondag gekry en die man praat het. Woord vir woord, vers vir vers. Vanoggend, pastoor JP, noem jy 'n vers, en daardie vers het jy ook gelees, my broer, die 3de keer wat daardie vers bevestig word. Die Here speel nie, ons dien 'n lewende God. Jy mag dalk dink, God hoor nie, maar God hoor. Sy stem is soos die van baie waters. Miskien het jy dalk net die waters verwar. Ek wil vir jou lees uit Jeremia 18, vers 1 tot 6. As jy wil, kan jy jou woord, jou Bybel, blaai, dis op bladsy 972 in die Ou Testament, as jy die Groot Bybel het. En jy sal lees, dit gaan daar oor die pottebakker, maar ek wil nie vanmôre uitbrei oor die pottebakker en die klein nie, ek wil hierdie net lees. En dan soos wat ek vanmôre met jou gesels, wil ek hê jy moet agterkom, waar pas hierdie in? Waar pas hierdie in? Ek lees vir jou, is almal daar? Ek lees vir jou, vanaf vers 1. Die woord van die Here het tot Jeremia gekom het. Maak jou klaar, gaan af na die huis van die pottebakker, en daar sal ek jou my woord laat hoor. Môre sit jy hier in die huis van die Here. Daar sal ek jou my woord laat hoor. Toe het ek afgegaan na die huis van die pottebakker, en hy was juis besig om 'n stuk werk op die skywe te maak. En die voorwerp wat hy besig was om te maak, het misluk.
soos dit gaan met klei in die hand van die pottebakker. Maar hy het daaruit weer 'n ander voorwerp gemaak, soos dit in die oë van die pottebakker reg was om dit te maak. Toe het die woord van die Here tot my gekom en gesê: Sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie, o huis van Israel, spreek die Here. Kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, o huis van Israel. Vers 6, die kernvers. Sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie, o huis van Israel, spreek die Here. Kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, o huis van Israel. Die tema van vanoggend se diens is die plastiekkerk. Broer Pieter, jy het gister in die Elia groep baie dinge oor die kerk genoem, wat ook in my hart opgekom het. Inteendeel het ek Sondag vir pastoor JP gevra of ek hierdie diens mag waarneem. En miskien dalk het ek daarna gedink, ek het nog met broer Niels gepraat en gedink, is ek arrogant of is ek groot in myself? Waarom het ek dit gedoen? En ek moet vir jou sê, dit is vanmôre nie maklik om hier te staan. Glad. Maar ek het hierdie begeerte gehad om hierdie woord te bedien. En toe ek luister na daardie woord van jou, my broer, toe weet ek moet jou waarsku dat die boodskap van vandag nie so aangenaam gaan wees om te hoor nie. Vermoedelik gaan dit dalk so wees dat party dit persoonlik sal opneem. Weet dat ek net spreek dit wat ek ontvang het. Weet nie wie van u boodskap op Dunamisgroep geluister het nie, maar daar mag dalk mense dink dat ek hierdie boodskap copy-paste het, maar ek het nie. En ek lees dit af, want ek is bang, praat met myself. Ek gaan kyk op Google en ek sien die volgende. Wat is plastiek? Plastiek is 'n ekonomiese, nuttige en veelsidige petrochemiese materiaal waarvan die vorm maklik gegiet en verander kan word. Die vorm maklik gegiet en verander kan word. Onthou jy die pottebakker? Dit word algemeen in die vervaardiging van goedere of vir verpakking gebruik. Daar is verskeie tipes plastiek. Sommiges kan slegs tydens vervaardiging gevorm word. Nou as jy vanmôre hier in die huis van die Here sit, is jy in die vervaardigingsproses van die Here. Dan kan jy gevorm word. Waarna dit verhard word, met ander woorde, sy permanente vorm kry, wat dit moet wees. Net 9% van alle plastiek in die wêreld word deesdae herwin. Nie alle plastiek is herwinbaar nie. Dis verskriklik hartseer. In die woord van die Here is daar 'n vers wat sê, die goddelose is gemaak vir die dag van straf. Net 9% van alle plastiek in die wêreld word herwin. Lyk dit nie vir jou in die kerk of dalk net 9% van die bevolking die Here wil dien nie? Waar hulle in die kerk moet wees, in die plek waar die vervaardiging plaasvind, waar God vorm, waar die pottebakker is, om dit wat jy probeer te maak, wat misluk het, daardie klei te vat en dit te vorm, soos wat hy dit wil vorm. Om jou te vorm tot dit wat hy wil hê jy moet wees. God is well pleased when all our actions proceed from love. Love is to himself and love to immortal souls. George Whitefield het dit gesê. En dan sê 'n vrou, Diane Chandler, 'n geestelike hulle sê spiritual formation, integrated approach and personal developer, definieer sy geestelike vorming as volg: 'n interaktiewe proses waardeur God die Vader gelowiges vorm na die beeld van sy Seun deur die bemagtiging van die Heilige Gees
deur ontwikkeling in 7 primêre lewensdimensies: die gees, emosies, verhoudings, intellek, roeping, fisiese gesondheid en rentmeesterskap van hulpbronne. Prediker, jouself, is ons nie rentmeesters. Die groot rentmeester is ons nie verantwoordelik vir die kudde wat hier sit nie. Is ons nie verantwoordelik vir mekaar nie. God vra vir Kain, waar is jou broer Abel? Kain sê, is ek my broer se oppasser? Die antwoord is, ja, jy is jou broer se oppasser. Daarom is jy in die kerk. Die mens is so voorgeslaan oor die feit dat kerk oortollig geraak het en die samekoms van heiliges nie belangrik is nie. In Hebreërs staan daar geskrywe, die onderlinge gemeenskap van die heiliges moet ons nie gering ag nie. Dit is belangrik, want dit is noodsaaklik vir vorming. Waarom skreeu die wêreld uit die mislukking van die bymekaar kom van die kinders van God? Waarom sal 9 miljoen ondergrondse kinders van God daarna smag om sosiaal met mekaar te verkeer, om die woord van gesig tot gesig met mekaar te kan deel, as dit nie belangrik is om by mekaar te kan kom om die Here te dien? Wat het gebeur? Wat het gebeur in die kerk dat die mens hierdie gedagte begin vorm en die heiliges uit die kerk uit wegjaag? Die oes wat voor jou sit, as jy koring geplant het, is dit koring wat gaan opgroei voor jou oë. Hoe kan mens dan moeg word vir die koringoes wat voor jou sit? Moet jy nie aanhou arbei in die oesland nie. Daar kom 'n dag wat die landbouer gaan rentskap vra vir sy oes op sy land. Jy is die oes en al sit jou gesiggie elke dag hier. En ek staan hierdie kant en jou gesigswaarde begin vir my 'n moegheid wek. Want ek sien elke dag jou gesiggie, moet ek bly raak, want daardie gesiggie is op die land en daardie koring kan ook geoes word. En God voeg by. Waarom is ons voorgeslaan en kom die gedagte op dat ons as kerk en kinders van God nie meer by mekaar moet kom nie? Hoekom lyk dit so in die kerk? Moet ons nie hier wees om mekaar te bemoedig, om mekaar te waarsku, om mekaar te sien en bly te wees? Was jy vanmôre bly toe jy ingestap het hier in die kerk? Was jy vanmôre bly om jou broeder te sien of te sê, ag, dis al weer? Ja, hierdie Janie Johannes, ek sy gesig sien. Ja, hierdie maak my moederloos. Ek doen dit aan baie kinders, ek het daai effek. Of het jy vanoggend gesê, ja, ek is so bly. Ek is so bly. Ek beoordeel al jare ATKV en ek weet wat iemand het sit in hier wat sy dogter ek beoordeel het. En baie keer as ek so begin praat en in die inleiding van 'n toespraak, dan sê 'n kind, ek gaan julle vandag oortuig van hierdie argumente, dan skryf daai mede-beoordelaar vir my so op so 'n stukkie papier. Ons sal sien. Sy moet haar beste gee. Ons sal sien. Nou vanmôre is dit dalk so vir jou dat die prediker opkom. Ons sal sien. Jy moet jou beste gee. Waarom gaan jy of het jy kerk toe gekom? Was jou begeerte om vanoggend die Here te ontmoet? Is dit altyd jou begeerte om God hier te ontmoet? Is dit altyd jou begeerte? En dan blaai Prof JP, 2 slim manne en dan hierdie ou met sy onderwysdiploma, sy 4 jaar onderwysdiploma. Ek sê dit so baie as ek daar by die ATKV beoordeel en ek sit tussen hierdie ou, dan noem hulle al hierdie ou se goeders en alles is magna cum laude, mega cum laude. Ja, hierdie ou so baie grade, daar sit nog plek op die papier om alles neer te skryf nie. Dan sit Janie Jordaan daar met sy 4 jaar onderwysdiploma. Dan dink ek, ja, wat maak dit nie? Maar ek wil vir jou sê, prys die Here, God gee die woord.
God gee die wysheid. Om die Here te dien, sluit die intellek oop. Nie vir die mens, maar tot verheerliking van God. En dit is wat die psalmdigter ook skryf hier in Psalm 27, daar vers 4. Jy het vanmôre gesê, my broer. Hy skryf, een ding het ek van die Here begeer. Dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Is dit waarvoor jy vanmôre hier is? Om vanmôre die lieflikheid van die Here te kom aanskou en te kom soek. En dalk herhaal ek woord vir woord, Pieter, wat jy voor gesê het, my broer, maar dit is presies so. Is jy hier om die lieflikheid van God te aanskou? Vertel jy mense by die werk van God, vertel jy vir hulle wat jy gehoor het in hierdie diens, of is jy dalk te bang om dit te vertel? Jy weet, ek vertel het baie keer daar by die skool. Ek het een keer geoordeel by 'n plek, en 'n man kom na my toe, en hy sê vir my, ons ouens wat Dinsdag is, ons almal rook maar 'n ou daggaatjie en drink maar ietsie. En ek vra vir die man, praat jy met my? En hy kyk my so, maar daar's niemand anders nie. Ek vra weer vir hom, praat jy met my? En hy sê, ja, met my. Ek sê, nee man, ek verstaan nie wat jy sê nie. Want ek het nie 'n dampie nodig en 'n glasie wyn en 'n ding om kunstig te raak en nou te kan beoordeel en die kunstigheid in hierdie ou se toespraak agter te kom. Hoe lyk die wêreld? Die vermaak op die kansel wat jy gepraat het van my broer, die vermaak wat mense lewe, die gehoorswaarde in dit wat gelewer word, die word groter geag as die feit dat die siel gered moet word. Gaan vertel ek by die werk vir die mense, ek het gehoor, jou siel moet gered word. Ja, jy het verlede week ook gesê. Ja, nou ek sê dit weer in aanhalingstekens. Dit bly belangrik. Die boodskap van die lieflikheid van die Here, die redding van Jesus Christus en jou krag wat gesetel daar is 'n boodskap wat nooit kan opraak nie. Nooit nie. Want jy kom halfpad in die week, dan jy moeg, dan jy plat, jy's gefloor, you down. Ek sê vir jou, as ek so die derde dag daar in die klas kom and I greet my students and they are very busy in the class, I feel that I want to run away in the class. And then I tell them, you know why I'm standing here? By the grace of God. I serve the only living God. And then some remarks is, oh, I say, yeah, you can say, oh. I also say, yeah, praise my God. I also say that. So doen jy dit, is dit waarom jy na die kerk van die Here kom. En prediker, nooit dink, dat as hier voor jou sit 30 gesiggies, en die gesigswaarde bly vir 'n paar jaar die 30 gesiggies, dat daar geen impak was van die woord nie. Want daardie man, wat jy gesien het, praat met iemand by die werk, en daai persoon word opgewek, en aangespreek deur die Gees van die Here, en daar vind 'n magtige werking plaas, waarvan jy nie eers weet nie, waar jy dalk 'n prediker mag sterk, en jy het nie eens geweet het nie. Daarom kan jy nie ophou inploeg in die oese, en vertel wat die kerk tot niet gegaan het. Jy moet elke keer in die oes werk, sodat wanneer die landbouer kom, hy kan vat die oes, en die oes gaan groter word, en die werkers gaan noodsaaklik wees. En hulle is hier, daai gesigswaarde ene wat 30 jaar voor jou, 40 jaar voor jou, 50 jaar daar voor jou gesit het, gaan God gebruik in hierdie uur. Jy gaan dit nie glo nie. Waarom onderskat ek en jy? En waarom probeer ons uit onsself? En laat nie God toe om die oes te laat opkom, water te gee en te laat groei, om die kudde te laat wyn, wat aan jou toegevoeg is. Waarom doen ons dit? Wat het fout gegaan? Wat het fout gegaan? Ek onthou ek altyd gedink het, wanneer gaan ek 'n kans kry
om te preek. Ek het baie kere gedink daaraan. Toe ek net begin het hier in die kerk. Ek het baie kere daaraan gedink, wanneer gaan ek 'n kans kry? Ek kan nie wag nie. Ek wil ook hier voor staan. En ek het eendag gesit, die kerk was op daardie kant toe gedraai en pastoor Dawie het 'n woord bedien en hy bedien die woord en hy lees van Paulus en gesê Paulus het nie 'n aanstellingsbrief nodig gehad nie en God sal gee die tyd wanneer die woord moet bedien word. En ek dink vir myself, ja Here, hoe stel ek myself aan? Hoe dink ek in myself, ek moet dit doen? Ek moet dit wees. Is dit nie God wat dit laat gebeur en die woord laat vorm en mense oprig en kinders van God oprig om die woord te verkondig? Hoe eien baie mense hulle self hierdie reg toe? Daar word geskryf in Johannes 21 vers 17 nadat Jesus vir Petrus 3 keer gevra het, het jy my lief? Het jy my lief, Petrus? En Petrus het dan gesê, ja Here, ek ken my hart. Hoe kan ek my hart verberg? En hy eindig met die volgende deel waar hy sê, feed my sheep. Laat my skape wei. Daarom kom ek en jy as kinders van God bymekaar, sodat die kudde gevoer kan word, dat die kudde kan wei in die woord van God, dat die kudde se gehoor kan hoor wie God is. En al hoor hy dit vir 30 jaar lang, kan jy staan eendag voor die landbouer, voor die groot rentmeester, voor die lewende God, en hy sal sê, jy het goed gedoen my kind, jy het hierdie talente gevat, wat 5 talente was, wat dieselfde gelyk het, en jy het hulle vermeerder. Sê, maar ek het dit nie gesien nie, kom ek vir jou wys my kind, sien jy al hierdie? Hulle kom uit daai talente uit. Waarom hou jy op? Waarom breek ons as kinders van God die kerk af? Waarom breek ons die bymekaar kom van kinders van God af? Waarom het ons 'n behaal om nie daar uit te kom nie? Jy sien, die vyand weet dat wat 2 of meer in die naam van die Here bymekaar kom, nie by 'n partytjie nie, in die naam van die Here bymekaar kom om die Here te dien, daar is 'n kragtige manifestasie van God en 'n werking van God. Daar gaan dit in die oor in. En onthou ek het vanoggend vir jou gesê, dis nie 'n maklike boodskap nie. Want dit voel of ek op jou tone trap en of ek kritiseer. Ek moes dit eers te hoor. En ek is skuldig aan dit. Ek moes dit bely. Ek moes dit bekeer. Want kerk gaan nie oor wie hier voor staan en wie die kerk is en wie dit begin en wie die meeste van die kerk kan doen. Dit gaan oor om die kudde te laat by. Dit gaan om die oes te versorg. Dit gaan om jou herderskap, kunskap in God op te neem en te doen wat God jou gegee het om te doen met die kudde. Hulle te lei na Jesus Christus, ons verlosser. Dis wat jy moet doen. 'n man het geskryf, Charles Spurgeon, the third time, ek wil dit, hy het geskryf, the clowns, there will be a time when the clowns will entertain the goats in the church. There will be a time when the clowns entertain the goats. A time will come when instead of shepherds feeding the sheep, the church will have clowns entertaining the goats. A time will come when instead of shepherds feeding the sheep, the church will have clowns entertaining the goats. Dis wat jy kom doen by die kerk. Jy kom eet van die lewende brood. Jy kom drink van die lewende water. Die kudde word gevoer. Jy wat jou herderskap het, wat opgeroep is as herder, het 'n verantwoordelikheid. Ek kan nie net kudde los nie. Weet jy wat is eendag 'n ding wat ek hoor? En dit het my nogal diep getref. Dat die Smaalberg staan daar geskryf, moet jy hard stry.
Jy moet hard stry op die smaalweg om in te kan gaan in die poort by die hemel. Jy moet hard stry. Daar staan nie ergens dat jy moet hard stry op die breë pad. Maar jy moet hard stry op die smaalweg. Nou as jy op die smaalweg is, dien jy die Here. En dan moet jy hard stry om in te kan gaan. Matteus 7:21 sê, daar gaan baie wees wat in die dag kom en vir my kan sê, Here, Here. Here, Here, in die naam het ek hierdie gedoen en hierdie wonders gedoen. Het ek die hande opgelê en genesing het plaasgevind, het ek al hierdie gedoen. En hy gaan sê, Here, Here, en die Here gaan sê, gaan weg van my af, ek ken jou nie. Ek ken jou nie. Hoekom ken ek jou nie? Want jy het nie verhouding met my gehad nie. Jy was nie deel van my kudde nie. Jesus sien daar is 99 kudde. Een is kort, hy gaan haal hom. Watter een het hy gaan haal? Die een op die smal weg. Want wanneer daar uit die breë weg gehaal word, sal dit wees die wat God wil hê moet tot bekering kom, maar daar is nog oes daar wat moet inkom. Maar hy sal hierdie 99 los op hierdie smaalweg, hy sal daai een gaan haal. En hy sal hom terugbring. Dis hoekom ek en jy kerk toe kom, herder, prediker, verkondiger, evangelis, kind van God. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor die kindskap van God om mekaar te bemoedig, te vermaan, te waarsku, te onderrig, te leer, te voer in die woord van God. Dis hoekom jy kerk toe kom. Die kerk het plasties geword. Nie plastiek nie, plasties. Plastiese snykende. Ek laat jou mooi lyk. Ek laat jou mooi lyk, plasties. Ek sit plasties in wat ek spuitwerk doen met goud. Ek trek 'n baadjie aan wat plasties is, wat baie mooi lyk, maar as jy hom voel, dan voel jy die materiaal voel nie lekker nie. Die dinge in die kerk, die dinge in die Christenskap wêreld het plasties geword. Miskien dalk moet ons plastiek wees, wat gevorm word soos klei, en dan verhard en bly 'n kind van God. En daarin leef. In the presence of God and of Christ Jesus, who will judge the living and the dead, and in view of his appearing and his kingdom, I give you this, and out of season, correct, rebuke, and encourage with great patience and careful instruction. For the time will come when men will not put up with sound doctrine. Instead, to suit their own desires, they will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. They will turn their ears away from the truth and the truth aside to myths. 2 Timothy 4, verse 1 to 4. Dit het julle al baie gelees. Hierdie wat Paulus aan Timoteus geskryf het, is hoe dit lyk. Mense het nie meer great patience. They do not follow careful and care-willing instruction from God. Mense wil 'n ding forceer, wil die werking in die hand van God afforceer, terwyl God is wat doen, omdat hy God is. Daar is niks wat die hand van God forceer om te doen buite die wil van God nie. Die gebed van 'n regverdige herinner God aan die beloftes en bring hom in aksie. En daarom moet ek en jy as kind van God by mekaar kom, as heiliges en gevoer word en leer en hoor hoe om die Here te dien en mekaar te bly bemoedig. Dis waarom jy kerk. En ek hoop vanmôre dit het by jou aanklank gevind hoe belangrik dit is in hierdie uur dat ek en jy besef
ons verantwoordelikheid as evangeliste, predikers, as kinders van God, as bedienaars van die woord by jou werk, by jou huis, by jou familie. Baie keer as ek kuier by mense, dan eindig ek op om te praat oor die woord van die Here. En as ek so om my kyk, dan sal miskien een oor, en partykeer niemand nie. Maar weet jy wat is lekker? Ek het dan met myself gepraat, en ek het myself ietsie geleer, en ek prys die Here daarvoor. Altyd belangrik. Ek het by redenaars een keer gesê, dit mag dalk vandag so voel as jy uitloop. 'n Ou het uitgeloop een keer en hy het gesê, ek het vandag niks geleer nie. Ek sê vir hom, dis nie waar nie. Jy het vandag geleer dat jy niks geleer het. So jy het iets geleer. So, daarom wil ek vandag vir jou sê, dit wat jy hieruit kon vat, wat die Gees van die Here tot jou hart gespreek het, gebruik het, dis klein, wat God kan vorm in jou lewe. Gebruik het. Wie jou oor het om te hoor, laat hom hoor. Wie jou oog het om te sien en die salf insit, sal sien hoe groot is die God wat ons dien. Prys die Here. Ek het nie meer om te sê nie, want as ek nou enigiets sê, dan lyk dit so blank. Daar's niks. Daarom wil ek, daar gaan die krag ook aan. Daarom wil ek afsluit in gebed en ons staan en ons die Here loof en prys. Kom ons sluit die oë. Here ons God, almagtige Vader, Skepper God, Here, wie is daar, my God, soos U? Wie is daar soos U, Here? Here, ek het vanmôre, my God, 'n woord gebring, Here, my God, soos wat U vir my gegee het, Here. Here, en vergeef my God, my onkundigheid in woorde en intellek om dit bymekaar te sit. Maar Here, ek weet dat dit wat moes gesê word, my God, gesê is. En Here, daarvoor prys ek U. Dankie Here dat U nie 'n aannemer van die persoon is nie. Dankie Here dat U nie daarna kyk nie, maar dat U die klei vorm, Here. Dat U die klei vorm, Here. Dat U daardie klei vat soos die klei vandag hier staan en dalk mag dink, ek is nie reg nie. Dat God vandag jou sal neem, hierdie klei sal neem en dit sal vorm na wat hy wil hê dit moet wees. Sy wil om hom te verheerlik. Here, ek bid vanmôre, Here, vir 'n stikkende wêreld. My God, 'n wêreld wat plasties is. 'n Kerk wat plasties geword het, Here. 'n Kerk, my God, waar daar nie meer, Here, omgee vir die kudde is nie. Here, waar die kudde gelos word om haar te wy waar hulle wil wy. O, Here, kan U vanmôre, my God, ingryp? O, Here, kan U vandag, my God, Here, die een wees, wat die kudde bymekaar maak, Here, die herder oprig van hierdie kudde, Here, in die woord weer laat weer klink in daardie gemeentes, o, Here, in die huis. Here, mag die begeerte om in die huis te wees en ons aan die brand gesteek word, om U lieflike, Here, hand, U lieflike werking te kan aanskou. Mag dit vanmôre aan die brand gesteek word, Here. Here, en as dit vanmôre een nou is wat hier aan die brand is, by God, dan is ek vanmôre bly, Here. Want dan is dit 'n stem wat sal dra en 'n stem wat sal aanraak. Here, ek leer uit die geskiedenis van hoeveel, Here, baie keer net die woord gehoor het en hoeveel werking daarna daaruit plaasgevind het. O, Here, U woord loop nie dood nie. U volbring dit wat uitgegaan het. U maak dit meer. En ek weet vanmôre, Here, sal U dit ook so doen. Want U is getrou aan die woord. Here, ek prys en ek loof U vir hierdie diens. Ek prys en loof U, Here, dat U vanmôre die een is, my God, op wie ons kan vertrou. Die een, my God, wie ons Vader is. Abba, Vader, ons God. Hy, die lewende Here.
Jesus Christus ons verlosser, om pryse, om loof vir dit wat hy gedoen het, en u o Heilige Gees, vir die openbaarmaking van die woord, vir die openbaarmaking van Jesus Christus, pryse en loof in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Amen. Prys die Here. Kom ons loof. Is, maar as jy sterf, dat jy lus is daarvoor. Hoe groot en hoeveel van God moet jy in jou hê? Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Bid ek in Jesus naam. Amen. Amen.